verbond, dit wat u doop vandag verseël, kragtens die belydenis wat u vir hierdie hele gemeente afgelê het en voor God afgelê het, verklaar ek op gesag van die ouderlinge raad dat u nou 'n beleidende lidmaat van die Afrikaanse Protestantse Kerk Vleesdorp is. Geliefde gemeente, God het hierdie lidmaat tot hierdie gemeente toegevoeg, om as lid van die liggaam van Christus haar gawes en talente aan hom te wy, aan die hoof van ons kerk, Jesus Christus. En nou is die oproep tot u. Stel die gawes by die Here aan u toe vertrou, saam met hierdie nuwe lidmaat ook tot beskikking van God in diens van sy kerk. Bid vir mekaar, bid vir Suster Michelle, en werk met haar saam, en laat die liefde van Christus as band ons almal saam bind tot 'n getuienis in hierdie wêreld. Baie dankie. U kan nou blaai na Spreuke 8 waaruit ons skriflesing gaan plaas. Die opskrif, die uitnemendheid van wysheid, van die wysheid. Ons sal sien, wysheid word met 'n hoofletter geskryf as 'n eie naam. Jy sal hoor hoekom dit ook hier gebruik word as 'n eie naam, want wysheid word hier voorgestel as 'n persoon en ons gaan haar leer ken uit hierdie gedeelte in die woord van die Here. Die tema van ons prediking vandag is vind wysheid, vind lewe. En jy gaan hoor hoe dit ook in ons teksvers ter sprake kom. Die eerste gedeelte gaan jy hoor hoe noodsaaklik wysheid is. Vers 1 tot vers 11. In vers 12 gaan jy hoor wat die aard van wysheid is. Die eerste is die noodsaaklikheid van wysheid, tweedens vers 13 tot vers 21, wat is die karakter, die aard van wysheid. Van vers 22 hoor ons van die herkoms van wysheid, waar kom wysheid vandaan? Vers 22 tot vers 31 en dan vers 32, die laaste paar versie tot vers 36. Die oproep tot ons. Oproep van wysheid. Nadat ons saam gelees het, gaan ons saam bid. Spreuke 8 vers 1. Roep die wysheid nie en verhef verstandigheid nie haar stem nie. Op die top van die hoogtes langs die weg, op die kruispunt van die paaie staan sy. Aan die kant van die poorte by die uitgang van die stad, by die ingang van die deure, roep sy hardop. Ek roep na julle manne. My stem is tot die mensekinders. Leer tog skranderheid verstaan, eenvoudiges, en dwaase leer verstandigheid verstaan. Hoor wat ek sal voortreffelike dinge spreek en my lippe gaan oop vir die wat reg is, vir wat reg is. Want my verhemelde spreek waarheid, die goddeloosheid is vir my lippe 'n gruwel. Al die woorde van my mond is reg, daarin is niks wat slinks of vals is nie. Hulle is almal duidelik vir die verstandige en reg vir die wat kennis gevind het. Neem my terug aan, en nie silwer nie, en kennis liewer as uitgesoekte goud. Want wysheid is beter as korale en al die kleinode kan daar nie meer vergelyk word nie. Ek, wysheid, is vertroud met die skranderheid en ek vind kennis van regte oorleg. Die vrees van die Here is om te haat wat sleg is, hoogmoed en trotsheid en slegte wandel en 'n huigelagtige mond. Haat ek. Raad en beleid is myne, ek is die insig. Sterkte is myne. Deur my regeer die konings en stel maghebers vas waar die reg is.
wat reg is. Deur my heers die vorste en die eerlis, al die regters van die aarde. Ek het lief die wat my lief het. Die wat my soek, sal my vind. Rykdom en eer is by my, duursame goed en geregtigheid. My vrug is beter as goud en as baie en as fyn goud, en my opbrengs as uitgesoekte silwer. Ek wandel op die weg van die geregtigheid, in die middel van die paaie van reg. Die wat my lief het, 'n besitting te laat erwe, en hulle skatkamers maak ek vol. Die Here het my berei as eersteling van sy weg voor sy werke van ouds af. Van ewigheid af is ek geformeer van die begin af, van die voortyd van die aarde af. Toe daar nog geen wêreldvloede was nie, is ek gebore. Die fonteine swaar van water nog nie daar was nie. Voordat die berge ingesink het voor die heuwels, is ek gebore. Toe hy die aarde, die velde en al die stoffies van die wêreld nog nie gemaak het nie, toe hy die hemel berei het, was ek daar. Toe hy 'n kring afgetrek het op die oppervlakte van die wêreldvloed, toe hy die wolke daarbo gevestig het, toe die bronne van die wêreldvloed sterk geword het. Toe hy vir die see sy grens gestel het, dat die waters sy bevel nie sou oortree nie. Toe hy die fondamente van die aarde gevestig het, toe was ek 'n kunstenaar naas hom. En ek was dag vir dag vol verlustiging en het gespeel volgens sy aangesig altyd. Ek het gespeel op sy wêreld rond. My verlustigings was met die mensekinders. Luister dan nou na my seuns. Want gelukkig is hulle wat my weë bewaar. Luister na tug en word wys, verwerp dit nie. Gelukkig is die mens wat na my luister om dag vir dag te waak aan my deure, by die syposte van my poorte, die wag te hou. Want hy wat my vind, het die lewe gevind en verkry welbehaag van die Here. Hy wat my mis, benadeel sy eie lewe. Almal wat my haat, het die dood lief. Net tot sover ons skriflesing, mag die Here verheerlik word deur die verkondiging van sy woord. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Hemelse Vader, ons as gemeente juig voor U, omdat U vir ons deur die woord wysheid gee. Dankie Here Jesus dat U ook die kudde roep en versorg, dat U kerk bewaar. Ons gebed is Here dat U self ook nou met ons as kudde sal werk en die wysheid van die woord in ons harte skryf. Here Jesus, ons bid vir ons kinders. Dankie Here dat ons kinders groot word met die boodskap dat U hulle liefhet en dat U hulle seën. Ons vra in die besonder dat U hulle sal onderneem wat eksamens skryf en toetse skryf, dat U hulle ywer gee om getrou te werk en dat U hulle die kalmte van gemoed gee om te herroep wat hulle gememoriseer het. Here Jesus, so bid ons ook vir ons verbondsgesinne. Ons vra dat U die hand van liefde oor ons hou. Ons dink in die besonder aan ons vaders vandag, op Vadersdag, Here, dat U ook ons vaders wysheid skenk om besluite te neem wat U verheerlik en tot seën is van hulle gesinne. Here Jesus, ons vra in die besonder dat U ontferm oor die vaders van ons boerevolk, in 'n tyd waar die aanslag op die Christendom en op ons volk self geweldig is, en die druk in so mate is dat ons maklik verkeerde besluite kan neem, en buite die wil probeer optree, paniekerig raak of dat hoogmoed die toon aangee in ons besluite. Skenk ons wysheid, Here. So bid ons ook vir ons huwelike en ons verbondsgesinne, Here, ons bid vir liefde en ons vra dat U ons genade skenk en help om genadig te wees. Here Jesus, ons bid ook vir ons senior lidmate, ons vra dat U hulle bewaar in die besonder in hierdie wintertyd. Here, so bid ons ook vir ons lidmate wat siek is, beproewing beleef, wat pyn het, wat swaar kry, wat geopereer is, wat ingaan hospitaal toe. Ons vra Here dat U ook hulle wat griep en verkoue het, U oor hulle ontferm, hulle wat nie hulle werk van harte kan doen, soos wat hulle graag wil nie, ontferm U, Here, en skenk genesing.
Dankie Here vir die vreugde dat U ook Amstraers toevoeg, wat in hierdie gemeente diens kan doen in ons gebed is, Here, dat U vir ons broeders die wysheid skenk om ook hierdie kudde van U te versorg, na U welbehaag. So bid ons ook, Here, U wat tot U gemeente voeg nuwe lede, dat U ook hierdie susters sal onderneem seën. Dat U lief het, Here, dat U liefde ook voortdurend in haar hart uitstort, dat sy met vreugde kan leef. Ons dankie vir die genesing wat U ook vir haar geskenk het na haar siekbed. Here, ons vra ook dat U haar sal seën in haar werk en elke aspek van haar lewe. Here Jesus, skryf die woorde in ons hart en maak ons getrou in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus, in hierdie tyd sien 'n mens die Vadersdag filmpies wat wys van pappas en dogtertjies of seentjies en allerlei dinge wat mense soms aanvang. Wat 'n vreugde dit soms is dat 'n pappa soms laaf kan wees saam met sy klein kindertjies en kindertjies wat met vreugde voor hulle pappa lewe. En wat sien ons in Spreuke 8? Ons sien die Here se dogtertjie wysheid, wat dimpel en dans, van vrolikheid. Want die Here alles gemaak het wat wysheid daar, word sy geteken as God se meisiekind. Wat dimpel en dans en vrolik is voor die Here. En wat hierdie gedeelte net vir ons sê, is eenvoudig, God is alwys. En sy alwysheid het hy die hele skepping gemaak, en van die begin af het hy wat alwys is, dit ook so beskik, dat hy vir ons, sy skepsels, van sy wysheid wil gee. En wat 'n voorreg dat hy dit doen, in die besonder deur sy woord, dat ons wysheid kan leer uit God se Bybel. Want wat ons hier moet raak sien, daar is 'n geweldige groot onderskeid tussen kennis en wysheid. Ons het kennis nodig, ons moet leer, ons gaan skool toe, ons gaan kry opleiding van watter aard ook al dat ons kennis kan kry, dat jy vaardighede kan kry, dat jy 'n beroep en 'n loopbaan kan volg. Maar wat hierdie gedeelte oor praat is wysheid. En hoe verskil dit van kennis? Kennis beteken dat jy die insig sal hê in wat is al die opsies en wat is al die gat. 'n voorbeeld wat Tim Keller gebruik in sy verduideliking van hierdie gedeelte is, hy sê, kom ons sê ek en Sherlock Holmes stap in 'n vertrek in, waar daar 'n moord gepleeg is, en ek sal net sien hier op dis chaos, kyk nie die mekaar, is dit oral sien en het goeders lê, en dis die mekaar. As Sherlock Holmes daar instap, sien hy wenke, clues, hy sien bewyse, hy sien wat gebeur het. Die moordenaar het hierdie ding gegryp het, en toe was daar 'n worsteling dat hierdie tafel omgeval het. En dit is hoe die moord plaasgevind het, en dit is wenke van wie die moordenaar kan wees. Hy het insig in wat hier gebeur het. Hy sien die feite, maar hy sien nie pas dit. Sien, mense is soms baie slim, mense kan 'n geweldige hoë IQ hê, mense kan wiskunde doen en wetenskap beoefen, maar dit help nie noodwendig om die regte man te kies, of die regte vrou te kies. Dit help nie noodwendig om met wysheid voor God te leef nie. Wat die Here van ons vra is dat ons met wysheid God verheerlikend sal leef. Ek weet nie wat so maak nie, as dit my foon is, gaan ek vir die ding afsit. Wat die Here van ons vra is dat ons God verheerlikend sal leef. En dit is wat wysheid doen, dit help jou om die regte keuses te maak. Nie net om te weet wat is al die feite, dit is alles op die tafel, ek moet hierdie of hierdie kies nie, maar hoor wat sê die Here oor wysheid. Sy staan nie soos die vrou van Spreuke 7, die verleidster in die donker, om mense op verkeerde paaie te bring. Sy staan op die kruispaai, sy staan by die poort en roep, volg my wysheid na. Dit help jy om te kies, hierdie pad of hierdie pad.
Want jy kan 'n klomp kennis hê, maar dit sê nie vir jou wie is die regte lewensmaat vir jou. Wat is die regte werk wat jy moet doen? En waar moet jy jou opleiding kry? Hoe moet jy jou werk doen? Hoe moet ek my baas nou konfronteer of nie? Wanneer moet ek praat en wanneer moet ek stil bly? Wanneer moet ek iets vir die Here Jesus sê? En wanneer moet ek net 'n voorbeeld uitleef? Dis waar wysheid ter sprake kom. Wat die Here in hierdie gedeelte vir ons leer is, wysheid stel hy voor hier as 'n persoon soos 'n vrou, wat sê, hy wat my ken en hy wat my liefhet, sal God verheerliking kan optree. Hy sê, dit is wat konings doen, wyse konings regeer in wysheid, neem besluite wat God verheerlik. En dan hierdie pragtige beeld wat hy vir ons gee. Toe die Here alles gemaak het, en hy sing hierdie lied, hierdie hele gedeelte wat ons gelees het, is 'n lied, 'n loflied vir wysheid. Sê hierdie gedeelte, toe die Here ook, voordat hy die berge gemaak het, en alles wat ons sien om ons, het hy wysheid gemaak, sodat hy dit vir ons, sy kinders, kan gee. Die uitspraak wat hy hier maak, en dit is aangrypend mooi as hier staan, dit is beter as enigiets wat jy kan koop, goud of silwer of juwele, maar hy wat my liefhet, sal my vind. In hierdie gedeelte sê in vers 35, hy wat my vind, het die lewe gevind. Hoekom is dit so ernstig? Hoekom is dit so belangrik? Want wat die Here van ons verwag hier, is dat ons God verheerlik in sy lewe. Dit is wat ons in die Bybel leer. Uiteindelik is die vraag, maar wat sê dit vir ons? Van ons Here Jesus, want elke gedeelte in die Bybel is geskryf om jou te leer van ons Here Jesus. Mense kyk soms van twee kante as hulle besluite moet neem na 'n saak. Daar is diegene wat na godsdienst kyk van 'n wetenskaplike kant en sê, wel, ek kan dit nie bewys nie. Kan nie eksperimente doen en sê daar is 'n God nie. So as jy vir my 'n baie slim argument kan gee, dan sal ek dalk glo. Maar wat hierdie gedeelte sê, daardie kennis kom nie noodwendig in die vorm van 'n wyse spreek, in die vorm van iets wat jy sê, wat jy kan bewys. Soms kom dit in die vorm van 'n persoon. Want as ons in die Bybel gaan lees, dan sien ons hoe die Here ons voorstel aan die Here Jesus Christus. Ek blaai na 1 Korintiërs 1, waar hy hierdie uitspraak maak in vers 23, daar staan, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. 'n Struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus die krag van God en die wysheid van God. So by uitstek dit waarvan wysheid voorgestel word in hierdie gedeelte in Spreuke 8, wys dit uiteindelik op Jesus Christus. Hier staan in 1 Korintiërs 1 vers 23, vers 24, Jesus is die wysheid van God. As ek wysheid wil hê, dan gaan dit nie daaroor dat ek 'n klomp boeke lees of 'n klomp kennis kry nie. Dit gaan daaroor dat ek in 'n liefdesverhouding staan met my verlosser. Johannes 1 werk vir ons verder lig op die betekenis en die toepassing van Spreuke 8. Wanneer daar staan, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En geen ding het ontstaan sonder ons Here Jesus nie. Die Vader het alles deur hom die woord gemaak, want daar staan in Genesis, God het gespreek, en dit was, en hierdie woord wat hy gespreek het, die Here Jesus, sê Kolossense 1 vers 15, is die een deur wie die Vader geskape het. Die woord logos in Johannes 1 kan ook beteken wysheid. In die begin was die wysheid, en die wysheid was by God, en die wysheid was God, want dit staan vir die Here Jesus. En dan is die vraag, maar hoe kry ek dit?
Daar is verseker 'n verstandelike aspek nodig. Jy moet die woord van die Here hoor en verstaan. Jy moet dit lees en bestudeer. Jy moet dit oordink. En dit is wat dan volg in die volgende gedeeltes van Spreuke. Spreuke 8 is 'n antwoord op Spreuke 7 wat sê, oppas vir die dwaasheid wat jy wil wegtrek van die Here af. En wat vir jou sê, dit is wat vir die Here goed is. Dat jy vir wysheid sal lief hê. Dat wysheid iets sal wees waarmee jy moeite doen. En dat dit jou sal help om God verheerlik te leef en op te tree. Hy gaan verder in hoofstuk 9 en dan kom hy by hoofstuk 10 en hy verduidelik in Spreuke 10 tot 15. Dit is hoe 'n kind van die Here leef en dit is baie keer wat gebeur. As jy fliks werk, dan behaal jy prestasies. As jy hard werk, dan het jy kos om te eet. As jy lui is, gaan jy honger ly. En daar is baie van hierdie aspekte van die Spreuke wat vir ons insig en wysheid gee. Maar dan kom hy ook by Spreuke 16 tot 22 waar hy sê, maar soms is daar uitsondering. Soms is daar mense wat hard werk, maar hulle kry swaar, want lyding is deel van hulle lewe. En nou sien 'n mens dit byvoorbeeld in die Bybel, in Job. Wanneer Job se vriende, hulle het baie goed vir Spreuke 10 tot 15 geken waar hulle gehoor het daar staan, as jy goed doen, sal dit met jou goed gaan, maar as jy sleg doen, sal dit met jou sleg gaan. Nou sit hulle daar op Job en sê, Job, het gaan met jou sleg, so jy moes iets sleg gedoen het. Ons lees dit in Spreuke 1 tot 15, 10 tot 15, dan antwoord Job, jy moet verder lees. Want van Spreuke 16 af verduidelik hy, soms laat God lyding in jou lewe toe. Ek het die goeie uit die hand van die Here ontvang, waarom sal ek nie ook die slegte nie? En Job het aan die Here bly vashou. Dat uiteindelik in Job 42 roep die Here daar die vriende van Job na en sê, laat Job vir julle offer bring, anders sterf julle. Want hy was reg en julle was verkeerd. Daarom bestaan die wysheidsliteratuur nie net uit Spreuke nie, dit is ook Job en Psalms en Spreuke en Prediker en Hooglied is die wysheidsboeke in die Bybel. En elke keer as jy Spreuk lees, dan nou van hoofstuk 10 tot by hoofstuk 22 en verder, dan is dit 'n stukkie van die waarheid wat jy leer. So kom dit so belangrik is dat ons kinders hierdie dinge hoor van ouers wat dit kan verduidelik. Hulle kan sê, dis waar. As jy hard werk, sal jy beloon word. En dan gebeur daar iets dat iemand hard werk, maar hulle kry nie die beloning dat jy ook kan verduidelik, ja, maar kyk, wat sê die Here ook nou verder, in Spreuke 16 en verder. Soms kry ons swaar. En dis ook deel van God se plan. Wat die Here in hierdie gedeelte ons op voorberei is, hoe belangrik wysheid vir ons sal wees, in die besonder ons vaders van ons boerevolk in hierdie tyd wat besluit moet neem wat God verheerlikend is. Want aan die een kant is daar 'n wetenskaplike redenasie wat sê, dit is die feite op die tafel, en as mens baie keer daarna moet kyk, neem jy 'n sekere tipe besluit. Aan die ander kant is daar emosies waar mense sê, wel, ek voel in my hart, dis reg, dis verkeerd, en dis selfs, het dit 'n geweldige impak in die kerke in Suid-Afrika, op besluite wat geneem word, want ons voel, dis reg, en dis verkeerd. Hierdie maak ons gelukkig, en hierdie maak ons ongelukkig. Want dis wat die wêreld jou wil oortuig. Solank jy net gelukkig is, dan is jy reg. Engelse praat van happiness. Dis waaroor dit gaan. Die Bybel leer vir ons nie. Dit gaan eintlik oor God se verheerliking. Hierdie uitbundige vreugde van wysheid kom daaruit dat wysheid. Kyk hoe mooi stel vers 30 dit. Toe was ek 'n kunstenaar nasom. En wysheid het God alles gemaak en ons sien dit in die fynste perfeksie van die skepping raak. Elke blomblaar, elke skulpie wat jy verwondering kan sien. Ons God is 'n kunstenaar. Kyk hoe mooi, elke sonsondergang, elke sonsopkoms.
Elke bergpiek wat jou in verwondering laat staan, laat jou besef, God is 'n kunstenaar. In wysheid het hy orde geskep. En jy is deel daarvan. En dit maak dat jy patrone begin raak sien in die lewe. Van wat reg is en van wat verkeerd is. Maar dit help jou om uiteindelik keuses te maak in gehoorsaamheid aan God. En dis waar die verskil baie keer kom. Kry mense soms wat geweldig slim is, maar hulle maak dom keuses omdat hulle weet wat reg en verkeerd is en hulle kies die verkeerde. Deur sy Gees maak God dit moontlik dat ons as kinders van die Here met wysheid kan leef omdat die Heilige Gees ons oortuig nie net van wat reg is nie, maar van wat God verheerlik. In die wetenskap leer ons baie dinge, in die sielkunde leer ons van goed soos die mens se hoogste doelwit is dat jy self aktualiseer, dat jy dit bereik wat jy graag wil bereik. En die Maslow, die sielkundige, is dat jy sê, solank net in jou behoeftes voorsien word. As jou behoeftes voorsien word na kos en 'n dak oor jou kop, dan kan jy verder gaan, dan as jy 'n trappie nader aan gelukkig wees. As jy dan nog boonop kennis kry en liefde kry, dan word daar nog tankies volgemaak van jou behoeftes en kan jy al hoe nader kom aan 'n plek waar jy uitermate gelukkig is. Maar kom jy by 'n situasie waar 'n ma die laaste stukkie brood wat sy het van haar kind gee. En dit krap haar hele teorie om, want sy het mos 'n behoefte aan kos en sy gee dit vir haar kind, dit maak nie sin nie. Maar die Here sê dit maak nie altyd sin nie. En om met wysheid op te tree beteken nie altyd jy moet alles logies kan uitredeneer nie, maar as jy weet wat God se wil is, sal jy die regte kies. Want uiteindelik gaan dit nie oor net wat jy weet nie, maar wie jy ken as jou verlosser en saligmaker. Ons bely voor 'n gemeente en voor God. Dis nie net dat ek Jesus ken nie, ek het hom lief. Dit maak dit dat 'n kind van die Here uitbundig kan leef, soos wat wysheid vir ons hier geteken word, voor die Here. Want deur sy Heilige Gees help my om elke keer keuses te maak wat hom verheerlik. Soms is dit swaar. Ander kere weer is dit glad nie moeilik. Die Here in hierdie gedeelte van ons vra, is dat ons vreugde sal vind in sy woord. So dat daardie man in sy eysterperd vreugde vind, is vir ons belangrik in die woord van die Here ons vreugde te vind, want dit is die bron van wysheid vir ons. Uitbundige vreugde. Dan staan in die gedeelte wysheid het nie daar by die deur gestaan fluister van nader man nie. Sy staan op die hoeke van die straat en roep luid, kom, almal wat wysheid wil hê, en jy sal my vind. Jy sal weet om te lewe vir die Here. Dit het ewigheidswaarde. Mag die Here ons die wysheid skenk, dat ons nie net sal weet wat is die feite van die wêreld rondom ons, maar dat ons binne hierdie omstandighede ook sal weet, wat is die wil van die Here. En dit sal kan raak sien, en besluite neem wat hom verheerlik. Amen, kom ons vra dit. Hemelse Vader, ons dankie vir die woord, wat die waarheid is, in 'n wêreld vol onsekerhede en valshede en leuns. Dankie Here dat U deur die Heilige Gees ons ook help om keuses te maak wat U verheerlik. Here, baie keer is ons lui en baie keer wil ons net doen wat ons graag self wil doen of dit wat ons behoeftes is. Ons dink ons tankies vol. Help ons, Here, om te fokus op dit wat U verheerlik. Help ons om tyd te spandeer in U woord en vreugde te vind in die wysheid wat U vir ons gee. Help ons, Here, as vaders veral van ons huis om besluite te neem wat U verheerlik. Vergewe ons, Here,
dat ons baie keer besluite neem wat U nie verneem het. Dank die Here dat U vir ons altyd weer 'n kans gee, dat U, o Vader, vir ons staan en wag en uitkyk vir ons, en wanneer ons met berou kom, dan hardloop U na ons en omhels ons en vergewe ons en herstel ons, sodat ons opnuut ons lewens aan U kan wy. Wil ek vandag doen, Here, nie sê elkeen van ons as manne, Here, uit ons eie kan ons nie ons huise goed regeer vir U regeer. Maar deur die genade, wanneer U ons harte en gedagtes vul met U woord en deur die Heilige Gees, leef ons nie net vir U in afhanklikheid in die vrees van U, Here, maar leef ons met uitbundige vreugde, met hoop vir die toekoms, met 'n vaste vertroue op U. Help ons daarin, Here. Seën elke verbondsgesin in Jesus naam. Amen. U het geleentheid om die liefdesgawes te gee, daarna ons slotsaam Psalm 236.